как и нахтрайм. Кнек ан дром ахло, аши вах памай. Музик is een ontастбаре кинсвором. Als een ou in die aand optree, dan bestaan die kunstvorm net voor 3 minuten. En na dit is het weg, voor altijd. So jy het 3 minuten om een impact te maken op mensen. Ruby sluit nader, trek terug die gordijnen. Gooi mij verlossen met jouw zakje, Mercedes. Na 11 gesochte toekennings, 5 vollengte albums en 2 uitgereikte DVD-opnames, het sy jongste album Ruby die lig gesien. Die Rubinus het vir my verskriklike beautiful duality, want aan die een kant is dit iets wat eintlik net op een stadium vir adelheid gebare was. Jy weet, gewone mens kon ook 'n diamant of goud of enig iets gehad het, maar hy kon nooit 'n rubijn gehad het nie. Dit is moeilik verkrygbaar en ook is dit 'n symbool van purity en reinheid. En aan die andere kant is het ook een symbool van seduction. En wat maakt Ruby anders? Ik denk ik het meer volwassen geworden. Musicaal is dit voor mij zo'n beetje van een departure van die andere goeders wat ons al gedoen het. En als ik probeer catchy barokmuziek te schrijven, weet goeders wat de mens kan Janse vorige albums het elke eie soortige diepte gehad, wat reeds duidelik was in sy eerste album Melkstraat Confessions, wat in 2004 vrygestel is. 3 jaar later het sy album Groentrei die musiekkritici regtig reg op blits het. Dit was ook die dramareeks Orion se themalied en die weggel sukses daarvan het Jan Onkant gevang. Hoe het al die skielike aandag jou op 'n persoonlike vlak geraak? Ek dink nie die hoeveelheid aandag. Ek weet nie of een mens, jy weet, gereed kan wees vir soveel aandag op een ruk nie. Jy weet, dit is altyd vir my verbuisterend. Ek kan nie glo iets wat ek geskep het impak op enige iemand nie. So ek is altyd, jy weet, dit is vir my voorreg om hierdie goeders vir mense te kan bevorm. Jan het op Kroonstad groot geword en sy ouers het meer van rugby as kuns gesnap. Dit was in sy oupa Harry se sitkamer waar hy waarlik musiek ontdek het. My musiekloopbaan het begin in my ouma en oupa se sitkamer en by die kerk. My ouma het orgel gespeel in die kerk. My oupa het op klomp instrumente gespeel. En as 'n jong kind het dit my verskriklik geïntrigeer hoe instrumente klank maak. En ek het mondfluitjie gespeel en orgel gespeel en toe het my ouma my vir klavierlesse gestuur en toe het ek begin klavier speel. Ek het gesê jy is die son in Breiten se brief, want hy maak ons heil, maar jy maak my sien. Sedert sy jeug is die digter Breiten Breitenbach reeds vir hom 'n bron van inspirasie. Dis juis in een van Breiten se bundels waarin Jan Blom sy verhoognaam gevind het. My passie met Breiten het begin op skool, op hoërskool. Was ek 'n biblioteekprefek geweest. Ek het net biblioteek uitgaan. En ek het eendag daar het ek 'n boek van hom ontdek, Blom skryf. En dit het my verskriklik geraak, nog my hele lewe deur. En ja, dit was wat Hendrix gedoen het vir populêre musiek, het Breitenbach in my wêreld gedoen oor hoe om te skryf en hoe om, ek weet nie, die lewe te sien.